Welkom by Podlitiek. Ek is Paul Maritz en saam met my in die ateljee is Ernst van Zyl en Hermann Pretorius en in vandag se episode Vroue in die ANC-amp, probleme vir die Cyril-kamp en die SA beursie-kramp. Kom ons ontmoet aan hierdie week se politiek en ek dink ons spring sommer daarso weg met Paulus jou onderwerp oor die ANC se vrou in die amp kwessie. Nou as 'n dopper is dit 'n interessante ding om oor te praat. Ja, ek dink die woord vrou in die amp is natuurlik sensitief in verskeie kringe. Op hierdie stadium is dit baie sensitief binne die nou spot en sê binne die synode van die ANC. Nou ja, die oorhoofse idee is die idee van verteenwoordigheid en ek het myself al op die lig hieroor uitgespreek. Ek dink dat meriete behoort te geld en ek dink enigiemand wat homself as matig konservatief of klassiek liberaal sien, glo dat meriete eintlik behoort te geld. Maar getrou in die idee van kaderontplooiing en quotas, is die ANC Vroue-liga nou ontstoke, want David Makhura, die premier van Gauteng, het nie 40% vroue in sy provinsiale kabinet nie. Hulle is verder ontstoke, omdat die burgemeester van eThekwini, of dis nou Durban, Zanele Gumede, onlangs uitgestoot. Sy is nie uitgestoot omdat sy 'n vrou is nie, sy is uitgestoot gewoon omdat sy nie haar werk gedoen het nie. Nou ja, interessante opvolg, die persoon wat heel waarskynlik uitgestoot gaan word, is volgens Sunday World ene Jacob Mamabolo. Hy is tans daar vir openbare vervoer. Hy is die LER vir openbare vervoer. Die uitdaging hiermee is dat hy die enigste verteenwoordiging van die SAKP binne hierdie spesifieke liggaam is, wat natuurlik spanning binne die drie-party alliansie kan veroorsaak. 'n Ander opsie wat vir my en miskien vir julle meer populêr sou wees, is om die LER vir onderwys, ene Panyaza Lesufi, te verwyder. Nou ja, weer eens, so die idee so is, dit maak nie saak hoe goed jy met jou werk is nie, dit maak saak met wat sy genitalia jy gebore is, of wat sy kleur jou vel is, of hoe oud jy is, en dis alles wat geld, behalwe dit wat eintlik behoort te geld. Maar ek moet sê, wat my opgeval het van die eThekwini burgemeester saga, is sy twee goeters gesê wat vir my regtig absurd en lagwekkend sou gewees het, as nie so tragies vir die burgers van eThekwini was nie. Een is, sy het gesê, in vroue maand, in hierdie maand van Augustus, in vroue maand, het die ANC teen haar 'n vrou gedraai. Hoe durf hulle? As 'n man, en toe het Batabiele Dlamini natuurlik bygelaas, as 'n man gedoen het wat sy gedoen het, dan sou hy nog in sy pos gewees. Dan is ek net soos, wat is fout met hierdie mense? As die man in sy pos gou gebly het, dan is dit amper erger as wat hierdie vrou so lank in haar pos gebly het, maar ook verwyder is. Maar die ander ding wat voormalig burgemeester Gumede gesê het, is sy is 'n internasionale leier. Sy is 'n internasionale leier vir vroueregte en daai klas van dinge. En die vlak van verwydering tussen die politiek en die realiteit is vir my absoluut kommerwekkend om te sien. Dit is absurditeit in ons tyd. Ja, dis eintlik op die ou end, kom met maar neer amper net op 'n teaterspel. Dit gaan regtig nie meer oor hoe goed die akteurs is nie, daar moet net genoeg kleure van die reënboog op die teaterstuk wees vir mense om tevrede te wees. Byvoorbeeld nou die openbare beskermer het onlangs gesê van, wel nie sy self nie, maar die mense wat haar verdedig het gesê, maar dis nou net weer tipies van mense wat nie 'n sterk vrou kan hanteer nie. En dis vir my baie ironies, as iemand wat volgens sommige mense op die regterkant van die politieke spektrum val as klassieke liberale, een van my politieke heldinne of soort van rolmodelle is Margaret Thatcher, en ek let op elke keer wat sterk vroue in ons tyd soort van gehuldig en herdenk word, is mense soos Thatcher en Helen Suzman toevallig net nou nie op die lys nie. Dis asof hulle dit net nie maak nie, maar ek seker maar sien, hulle is almal dieselfde kleur, like het, maar hulle is nie reënboog genoeg nie, maar net sommer om bietjie moetswillig te wees, as jy vir hierdie mense sou vra, moetswillig? Nooit. As jy vir hierdie mense sou vra, wat dink hulle, hoe moet die parlement lyk, dan sal hulle sê 50-50, mense wat staan as hulle toilet toe gaan, mense wat sit as hulle toilet toe gaan. Maar as jy dan vir hulle vra, so, hoe moet 'n familie lyk, wat van miskien moet 'n kind 'n ma en 'n pa hê, dan gaan hulle heeltemal hulle kop verloor. So ek dink miskien net sommer as jy 'n bietjie wil 'n eksperiment doen, bring miskien daai op. Ja, ek meen, oorhoofs sit ons op hierdie punt in die wêreld waar daai die absolute afbreking gesien word van dit wat tradisioneel is. En op die einde van die dag, weer eens ons al gereeld vir Ben Shapiro aan waar hy sê, wanneer iemand aan sy hart werk, 'n hartchirurg, dan gee jy regtig nie om of die persoon 'n man of 'n vrou, wit of swart nie, dit moet absoluut die beste persoon in die werk wees. Nou ek bedoel, wanneer jy kyk na Gauteng wat in 'n groot mate die hartland van Afrika se ekonomie is, as jy kyk hoeveel ekonomiese vlugtelinge daar volgens Hermann Mashaba binne in Gauteng en veral binne in Johannesburg is, dan besef jy dat die persoon wat openbare vervoer gaan bestuur, die persoon wat skole gaan bestuur,
bestuur, daai persoon moet absoluut die beste in hulle pos wees. Dit moet iemand wees met die, wel ten eerste heel toepaslike kwalifikasie, maar verder as dit regtig relevante ervaring. En nou kom ons op 'n punt dat ons elke keer voor of net na 'n verkiesing, dan moet almal nou eers om die tafel sit en sê, goed, soveel van hierdie koek moet nou in die SAKP gaan, soveel daarvan moet gaan in die Vroue-liga, soveel in die jeugliga, soveel aan Kusatu. En op die einde van die dag is dit regtig nie wat behoort saak te maak nie. Ons is 'n land wat dringend nodig het dat die regte persone daar is. En wie is die regte persoon? Vir my gaan dit elke keer die beste persoon wees. En ek moet sê, dis tragies dat die ANC die regerende party in hierdie lokval trap. Maar hulle is nie die enigste party wat in hierdie lokval trap nie. Ons grootste oppositieparty, die DA, as julle 'n jaar of 2 gelede onthou, was daar 'n enorme debat binne die party oor identiteitsaanstelling, so swart ekonomiese bemagtigings. Gwenya, 'n voormalige LP en voormalige hoof van beleid vir die party, het voorgestel dat daar 'n stelsel in werking gestel word waar eerstens swart ekonomiese bemagtiging geskraap word as beleid, sodat mense op meriete aangestel kan word en 'n groot gros lede van die party of minstens amptelike mense soos Pumzile van Dam het groot daarteen uitspraak gemaak. En dan die ander ding wat Gwenya ook voorgestel het, is dat die minimumloon opt-out tipe opsie is, dat as iemand die minimumloon wil hê, dan kan hulle staan op hulle reg om dit te kry. As hulle dit nie wil hê nie, kan hulle en 'n werkgewer ooreenkom dat dit tersyde gestel word. En beide daai twee beleide is van die tafel afgeskrap, heel onelegant en aaklig, en het 'n hele paar verhoudings binne die party versuur, bloot omdat dit identiteitspolitiek was, nie 'n swart ekonomiese bemagtiging, ons gaan mense met swart velle verloor, en die ander kwessie van die minimumloon, nee, dit gaan swart mense tref. Daar's nie 'n vraag van wat is die beste vir alle Suid-Afrikaners nie, daar's also 'n kortsigtige vraag van wat speel in ons rassepolitiek belange. En daai baie redelike standpunt teenoor swart ekonomiese bemagtiging het eintlik vir Pierre de Vos so ver gevat dat hy vir Gwenya ver regs op Twitter genoem het, wat vir my baie interessant was. Hierdie swart vrouens wat so baie lyk soos Oudtmans. Nou ja, natuurlik dit alles het begin by dit wat ons volgende onderwerp is, en dit is natuurlik die CR17 veldtog, natuurlik die verkiesing wat ons hierdie jaar gehad het, is in 'n absolute mate daardeur beïnvloed, siende dat die wenner van die CR17 veldtog, of die rede hoekom hierdie veldtog bestaan het, uiteindelik uitgeloop het op die verkiesing van Cyril-Ramaphosa. En nou blyk dit ewe skielik van die binnekringe binne die ANC af, natuurlik binne die faksieoorlog binne die ANC, dat daar nog probleme binne in die Cyril-kamp is. Probleme in 'n ANC-kamp? Onmoontlik. Ernst, wat presies is daar aan die gang? Ons hoor nou al hierdie stories, maar ek weet nie om kop en verster die van uit te maak nie. Ja, so miskien net om vir almal op hoogte te bring, ons het laasweek oor Cyril gepraat, hy lyk my is nou die hoofnuus elke week. So die prokureurs van die openbare beskermer het dokumente Woensdag laasweek by die Gautengse Hooggeregshof in Pretoria ingedien, as deel van die voortsleepende hersieningsaansoek wat die president van haar verslag ingedien het op 'n donasie van R500,000 deur Garen Watson, wat julle sal ken as die uitvoerende hoof van Bosasa. Die dokumente, insluitend bankstate en e-posse, vorm die getuienis waarop Mkhwebane staat gemaak het in bevindinge teen Ramaphosa, veral haar bevindinge oor die vermoedelike geldwasery dat Ramaphosa die parlement opsetlik mislei het. En miskien net nog 'n klein stertjie aan daai storie wat nou bygekom het. Vir hierdie week het 2 EFF-lede bedank wat elk R80,000 by die ene Cyril gekry het as deel van 'n veldtog. En dit op die oomblik het hulle het gesê, hulle het nou om verskoning gevra en gesê hulle het die party in hulle eie woorde gecompromise. So ons sal, en dan wil ek net miskien afsluit met 'n baie stadige handeklap vir die nuwe dagbreek mense. Dankie meneer Bruce. Ek moet sê, hierdie is vir my 'n fascinerende konsep. Dat is Cyril Ramaphosa word deur baie mense gesien as hierdie regtige soort van 'n die volwasse strateeg binne die ANC. Daai man wat die kalm beheer het, wat die regte gesonde oordeel het. En dit is 'n bietjie kommerwekkend. Dat die man wat veronderstel is om hierdie land te gered het, weer eens dankie nuwe dagbreek mense, het op die bankstate letterlik die name
van joernaliste en oppositiepolitici wat hy, omkoop is 'n baie sterk woord, maar wat hy finansiëel mee ooreengekom het vir goedgunstige verhoudinge, dat hulle name letterlik op die bankstaat verskyn. Dit is absoluut, dis ongelooflik. Hulle is nie slinks slim nie. Hierdie is slinkse onnoselheid en dit frustreer my want ons standaarde in Suid-Afrika is so laag dat selfs ons skelms het nie hoë ambisies op hierdie stadium nie en dit skemer filter deur na ons politici. Ek moet wel sê van die joernaliste het nou uitgekom en sê goed, hulle het mediadienste verskaf en natuurlik gaan hulle dit op hierdie stadium sê. Wat vir my kommerwekkend is natuurlik, ek dink 'n klomp van hierdie is kommerwekkend en ons as Suid-Afrikaners sit maar net en ons het hierdie angs en ons weet nie mooi presies wat om hiervan te maak nie. Vir die eenvoudige rede dat ons miskien sedert 2014 al hierdie stories hoor oor ons staatspresident Zuma en so aan. En daar was hierdie oomblik gewees aan die einde van 2017 tot en met Valentynsdag 2018 wat ons gesê het ons kan nie wag nie. Cyril is op pad, Cyril gaan kom. En ek moet erken dat ek self redelik positief was. Ek het gedink, "Sjoe, dit gaan 'n bietjie makliker word, daar gaan minder korrupsie wees. Miskien gaan die regte mense aangestel word in die regte poste." Nou hoor ons goed soos dat minister Nshaveni wat aangestel is in klein besigheidsontwikkeling portefeulje, blykbaar 5 miljoen rand wanbestuur het wat sy ontvang het om na die takke toe te kanaliseer. So die mense wat aangestel is maar nog steeds kaders. En ons sit met hierdie eenvoudige probleem dat dit net nie beter word nie. Ja goed, ons kan oorlag. Ja goed, ons kan sê, weet jy wat, op dese aarde is aan die gang en ons giggel nou maar daaroor, ag sies tog, dis alles so sleg en so pateties, maar op 'n of ander dag, ek het gister het ek dit op sosiale media genoem, maar ry 'n bietjie op die N1, kyk hoeveel groot geboue staan leeg. Ry deur Johannesburg middestad, ry deur Pretoria middestad. Nou Pretoria is baie van die geboue behoort aan die staat, so dit lyk asof hy vol is, maar 3 of 4 vloere van alle geboue staan leeg, of hulle vul dit mense wat letterlik sit en niks doen nie. En dit is nie volhoubaar nie. Ja goed, ons kan self doen. Ja goed, ons kan ons eie goed ontwikkel. Maar jy het nog steeds 'n raamwerk nodig. Jy kan jou eie legkaart bou, maar as die tafel se pote mekaar vol raak dit baie uitdagend. So ons lag lekker daaroor, maar is regtig kommerwekkend. Ja, nee, kommerwekkend, ek bedoel dis tragies. Die ding is, die mense wat deur hierdie onnoselheid van ons regering in die steek gelaat word, die meeste is die mees kwesbare mense. Dis maar altyd so. En as ons gaan kyk na die stand van die ekonomie, daar's ons almal is deesdae doemprofete. Daar is omtrent nie meer 'n ekonoom daar buite wat sy sout werd is of haar sout werd is, wat enigsins die standpunt huldig dat die nuwe dagbreek op pad is nie. Ons groei vir hierdie jaar en vir volgende jaar word afwaarts hersien. En die metaalmense, krisis, my tong struikel nou. ArcelorMittal. Dankie Paulus. Hulle het 'n tyd gelede het ek gehoor hulle posisie is dat hulle 1.8% BBP groei hierdie jaar nodig het om as 'n instansie gelyk te breek. Ons sal gelukkig wees as ons 0.6% BBP groei kry. Dis as ons enigsins iets kry, daar's 'n moontlikheid dat ons letterlik op 0 bly in terme van ekonomiese groei. En as mens dan die demografie groei met 2-3%, so jy gaan jy boer agteruit. Effektiewe ekonomiese agteruitgang. Maar die ding hierso is ook Ramaphosa se posisie word by die dag swakker. Kom ons wees eerlik, wie wil hom nog daar hê? Kom ons gaan kyk binne die 3-party alliansie. Wie wil nog vir Ramaphosa in sy amp hê? Ek is bereid om amper geld op die storie te sit, dat hy, kom ons sê, oor 'n jaar nie meer president gaan wees nie. Daar's niemand wat hom daar wil hê nie. Tensy iets drasties gaan gebeur, tensy dit, jy weet, hy iets een van 'n plan maak en dan gaan ons almal, dit was die plan. Maar dit lyk nie of dit kan gebeur. Dit lyk nie of dit kan gebeur nie. En om heeltemal eerlik te wees, as ons gaan kyk na die parlementêre komitees, ons het 'n paar weke gelede hieroor gesels. Die parlementêre komitees is die ex-Zuma Magashule ministers wat nou basies die wetgewende oorsig oor die soort van Ramaphosa mense het in die kabinet en hulle gaan elke geleentheid vir hervorming kortwiek en dit is as daar geleenthede of as daar pogings tot hervorming kom. So die ANC, die land is in 'n benarde posisie. Ja, en dit help ook nie regtig dat ons nie op die oomblik in baie ideale wêreldsomstandighede is in terme van die ekonomie nie, van die wêreldse ekonomie nie. Ons sit op die oomblik met nog steeds 'n handelsoorlog wat woed tussen Amerika en China wat lyk met die res van die wêreld ook bietjie in 'n
in 'n paniek insit. As ons kyk nou die in Duitsland hoor ons nou net onlangs dat hulle in hulle tweede kwartaal het hulle ekonomie met 0,1% gekrimp. Ja. Ons hoor dat Singapore, een van die wêreld se model-ekonomieë, het nou hulle groeikoers van 3 tot 1,5 toe gesny. Ons hoor van lande soos Argentinië wat nou net ewe skielik hulle geldeenheid het ineengestort in terme van die wisselkoers. So regtig, die wêreld is nie op die oomblik 'n vriendelike plek vir ontwikkelende lande nie. En ek dink Suid-Afrika kan dan definitief nie staat maak op dat ons, soos wat hulle sê, soos wat die gety styg, die ander bote saam gaan styg. Ja nee, ek bedoel ons het 'n gat in ons eie bootbodem geboor. So, maar die Argentynse punt is vir my 'n interessante een want ek dink dit sluit lekker aan by wat ek wil bespreek. President Macri het vroeër hierdie jaar inderhaas gegaan na die IMF vir 'n finansiële reddingsboei vir sy land. Net vir die van ons wat nou nie so slim is nie, die IMF, dis die internasionale monetaire fonds. Ja. So dit is 'n fonds wat lê in waar Switserland of wat en wat presies doen. Jy gaan dit al hoe meer begin hoor oor die volgende paar maande kan ek sê presies seker waar hulle gesetel is nie. Ek dink dis Genève in Switserland, maar ek is nie 100% seker nie. Ek sal daar na julle toe moet terugkom, maar hulle is basies 'n enorme supranasionale entiteit wat 'n fonds is om lande in finansiële moeilikheid te help. En die sprake dat Suid-Afrika in daai rigting op 'n stadium gaan bak aan staan, word al hoe meer prominent. Ons hoor dit al hoe meer in die media, ons sien dit al hoe meer in die media en ons by die ERR het al sê al 'n jaar of 2 dat hierdie is waarskynlik waar die ANC gaan opeindig want die geld gaan opraak. Dit is die ding met staatsbesteding. Maar dit klink vir my dit nou alternatief, Herman. Dit het 'n slim plan uitgedink daarso. Voor jy nou te verdoem hierso raak met jou nuus. Op hierdie stadium moet ek heeltemal eerlik wees. 'n IMF reddingsboei sal nie vir die land so aklig gewees nie. Ons het in effek al so ene gehad onder die geerprogram, want baie mense vermoed dat Mbeki se geerprogram wat ekonomiese groei gesien het, was in effek wat 'n IMF voorwaardeplan sou gewees het, maar Mbeki het net eenvoudig proaktief die stap geneem om geer voor die tyd in werking te stel. Maar nou sit ons op die punt waar ons regering geseën met wonderlike wysheid begin sê dat pensioenfondse is 6 triljoen rand. Die Suid-Afrikaanse ekonomie sit op 6 triljoen rand se bates, pensioenfondse, jou pensioenfonds luisteraar. En hierdie geld is 'n baie meer aantreklike leningsteelaarde as die IMF sinne, want die regering kan teen beter, meer goedgunstige rentekoerse hierdie geld by die Suid-Afrikaanse mense leen om hulle uit die moeilikheid te kry. Nou, 2 vrae wat ek net so op die tafel gaan gooi vir julle en vir die luisteraar daar buite. 1, het die regering al ooit geld wat hy by sy mense gekry het teruggegee? 2, hoe op deesde aarde gaan hierdie werk? Dit is 6 triljoen rand, dis geld wat daar is tans, ja, maar dit gaan opraak in hemelsnaam, dit is nie 'n volhoubare strategie nie. Hoe dan nou, Paulus? Red ons van hierdie, Paulus, dis net jou verantwoordelikheid. Ag, dankie. Nee, maar in elk geval, wat meer is dit, is die feit dat ons 'n toenemende hoeveelheid ou mense het, met ander woorde, die druk op hierdie fonds gaan dan met ander woorde van 2 kante af toeneem. As ons aan die idee dink van 'n pot, en nou sê ons goed, hierdie pot moet elke jaar 'n sekere hoeveelheid geld uitbetaal aan ou mense wat aftree ouderdom bereik. Nou, so alreeds daai hoeveelheid ou mense neem toe na mate mediese dienste ensovoorts verbeter. En nou ewe skielik sê ons goed, maar terwyl daar van bo af geskep word legitiem, gaan ons van onder af net 'n prop uitdruk en 'n klomp van die geld uithaal. Op 'n dag al wat ons gaan bereik is dat ou mense se lewensstandaarde gaan moet afneem. Hoekom? Want hy het beplan om af te tree, maar nou kan hy dalk nog nie, want net 'n deel van sy pensioen betaal uit, of want sy pensioen betaal nie 'n volle persentasie uit enigsins nie, of in die groeikoers word gedemp, want waaraan gaan hulle dit belê? Hulle gaan belê in Eskom. So ek vat jou pensioen en ek belê dit as 'n lening. 'n swart gat. So op 'n dag is dit regtig nie 'n goeie idee nie. Die rede hoekom hulle die IMF opsie nie wil neem nie, is want die IMF gaan vir hulle 'n klomp reëls stel. Die IMF gaan sê, goed, wel, dank halfte van die mense wat in Pretorius straat in daai geboue sit en niks doen nie, dank halfte van hulle af. Jy noem Eskom sal definitief herstruktureringsverpligting wees. Ja. En al hierdie goeders gaan dadelik moet gebeur. Natuurlik gaan ons dan 'n meer aantreklike belegging internasionaal word, maar in die kort termyn is dit 'n drastiese
'n drastiese skuif wat gaan beteken dat daar soberheid of nugterheidsbeleide of austerity, soos mense in Engels sal sê, dadelik toegepas gaan moet word. Ja, ek hou daarvan dat jy nugterheidsbeleide noem, en ons is soos 'n land wat dronk is wat nou 'n groot glas water nodig het. Maar die eerste ding wat hulle gaan doen is, ek bly dit opgebring van wat die IMF regtig sal doen as hulle hier aankom. So hulle gaan na daai NGV kyk, hulle gaan hulle kop so skud en sê, hulle kan nie daai speelding hê nie. En hulle gaan na ander goed toe kyk soos Eskom en sê, maak daai kamer skoon. En hulle gaan kyk na al die ander staatsbesighede en SOEs en hulle gaan sê, julle gaan hierdie regryk of julle is in diep moeilikheid. En in effek, dit is wat ons as Suid-Afrikaners wil hê. Maar ons moet die ideologie hier agter sien. Wel, kom ek sê dit so, ek sê dit is wat ons as Suid-Afrikaners wil hê. Daai remedies moet in plek gestel word. Daai herstrukturerings moet plaasvind. En ons sou verkies dat 'n Suid-Afrikaanse regering dit doen. Natuurlik sou almal dit so verkies. Maar op hierdie stadium is die ideologie van die ANC iets wat ons regtig nie moet ignoreer nie. Ons sien het in die afgelope paar weke 'n versnelling van ideologiese wetgewing en beleidsplanne gesien. Die gesondheidsversekering, die die kredietwet, grondonteiening sonder vergoeding en nou hierdie bespreking van die pensioenfondse. Mense, dit alles kom neer op 'n vorm van onteiening. Dit was Dr. Mkhize wat 'n paar jaar gelede gesê het dat wat die beleid van die ANC is sustainable wealth extraction. Daar is 'n aanhaling. Nou hierdie is alles vorm deel van wealth extraction. En die probleem is, die woord sustainable en wealth extraction gaan soos, ek weet nie, married bachelor of 'n ronde vierkant. Dis twee konsepte wat eenvoudig nie harmoniseer nie. So die ANC is letterlik besig om die spaarvarkie, die beursie van die Suid-Afrikaanse burger te vat, te skud, oop te breek om die laaste bietjie geldjies daar te kry, sodat hulle nog hulle uitgawebeloftes kan hou. En mense, ek wil nou nie alarmisties wees nie, maar dit is groot rede tot kommer. En wie ook al kan, moet oppositie daarteen bied, en in hierdie opsig kyk ons na die sakelei. En die sakelei maak sommige goeie geluide, sommige slegte geluide, en ek dink ons kan 'n volgende keer al daaroor praat. Nou ja, as ons die plaaslike nuus op daai noot kan afsluit, natuurlik, dit is nie net plaaslik nie, omdat dit ook die internasionale monetaire fonds raak, maar as ons 'n bietjie 'n hartseer blikkie kan gooi wat internasionale nuus betref, daar was hierdie week 'n terreuraanval in Kabul, Afghanistan. En hierdie terreuraanval het 67 mense se lewens geëis. Dit was by 'n troue gewees waar omtrent 1000 mense was, en onder die slagoffers is daar ook kinders. Nou goed, ongelukkig is dit so dat hierdie aanvalle baie algemeen is. Ons lees natuurlik baie daarvan as dit in Parys of in Londen of ergens in Amerika is, maar dis eintlik redelik 'n weeklikse storie in die Midde-Ooste. En wat op hierdie stadium aangaan, wat belangrik is vir jou as luisteraar om te verstaan, is dat die Taliban besig is om 'n gesprek te voer met Washington. Wie is die Taliban? Wel, die Taliban is, kan mens amper sê, 'n rebellegroep wat beheer gevat het van Afghanistan, en waar daar leemtes was na mate VSA soldate hulle poste vakant gelaat het. Op hierdie stadium is daar net 14,000 troepe oor in Afghanistan. En, van die VSA? Ja, van die VSA, en Donald Trump het gesê dat dit, hy kan nie glo daar's nog so baie oor nie, en hy is besig met die onderhandeling. En natuurlik, ISIS, die Islamitiese staat, hulle is nie heeltemal te vind daarvoor dat die Taliban, wat op sigself sekerlik ook maar tel as 'n terreurgroep, maar ISIS is nie te vind daarvoor dat die Taliban beheer gaan kry van hierdie dele van Afghanistan nie. En dit word gesien as die hoofrede vir die aanval. Die rede kom ons dit maar net noem, is dat ons vir jou as Podlitiek luisteraar dit wil duidelik maak, dit is nie so eenvoudig nie. ISIS is nie so dood soos wat ons gehoop het en gedink het nie, en hulle lyk asof hulle nog so bietjie hou vas het binne in Afghanistan. En ook miskien net die punt dat Suid-Afrika is nie die middel van die hele wêreld nie. Daar's ook 'n hele wêreld daar buite wat chaoties is met sy eie tragiese gebeure en nie so. Ons kan baie keer 'n bietjie verlore raak in die Suid-Afrikaanse negatiewe aspekte, maar dan kyk jy bietjie oor die see, dan kom jy agter maar daar's ander lande met net soveel erge probleme. En miskien net om daai punt op af te sluit, ek hoop nie, wat op die oomblik wat ek raak gesien het, is dat soos wat ISIS nou van die uit die oog uit verdwyn het vir 'n paar jaar, lyk dit my, en ons eintlik gedink het hulle is weg, het daar ook eintlik die hoeveelheid terreuraanvalle in die weste het baie gedaal, wat 'n baie goeie teken was. En ek hoop nie hierdie
is nou 'n teken van miskien wat in die toekoms verwag kan word van weer 'n heraktivering van terreurselle in die weste en dit sal absoluut tragies wees. Maar ons moet ook net dit in ag neem dat soos wat ISIS uit die Midde-Ooste gestoot word, is daar mense wat teoretiseer dat Afrika hulle volgende ontsnappingsroete is en daar is ons rede om te dink dat lande soos Nigerië en lande in noord van die Sahara nogal swaar kry onder 'n terreurteenwoordigheid. En weet jy, dalk moet ons dit ook 'n bietjie lekker episode besprekingspunt maak. Ek dink ons kan, dis definitief ietsie om na te kyk en ja, Ernst, ek stem baie met jou saam, mens is dikwels so betrokke in die Suid-Afrikaanse nuus dat hierdie goeters vergeet. Nou ja, ons het as gevolg van die feit dat ons sulke swaar temas moet hanteer, soos terreuraanvalle by troues, het ons natuurlik die blinkkant bo segment en ons Podlitiek beker ingebring en ons gaan in hierdie week weer getrou daaroor diens doen. Ek begin met 'n blinkkant bo insetsel. En ek kan met trots sê, omdat ons al drie, ons al vier by Podlitiek betrokke is hierby, maar Dink of Sink het rekordgetalle vir hulle noordelike streek bereik hierdie jaar. So in 2019 was daar 'n rekord hoeveelheid jong mense wat deelgeneem het aan Dink of Sink. Dit was nou pas afgelope naweek. Baie geluk aan al die ouers wat se kinders deelgeneem het, selfs al het hulle nie gewen nie. Die punt is dat hulle in Afrikaans self doen, dat hulle nie wag vir 'n regering om vir hulle kultuurkompetisies te reël nie, maar dat daar regtig self gedoen word en is iets waarop 'n mens trots kan wees. Ja, dis definitief iets wat vir my baie hoop gee vir die toekoms en ek dink vir vele ander mense ook wat dit sien. En dan ook net om weer af te sluit, hierso is julle top 5, julle almal wat luister weet seker van die Podlitiek beker met ons wat ons op Fantasy League op die internet het. En hierdie week het die top 5 bietjie verander. Hierso is julle top 5, Sons of Zeus eerste met Anton Homman. Tweede, Shawshank Redemption, Dirk Odendaal. Derde, All the Smallings, deur Ryan Parsons. Vierde, Show Me the Money, Leon Lotter. En nommer 5, FC Donkertoring, Roan Elof, wat nou in die top 5 ingekom het. So geen van die aanbieders nie top 5 nie, teenoor ons is heel onder. Wel, so Cyril se nuwe dag breek is hierdie episode dan ook eers verby. Ons nooi jou as luisteraar uit om ook self 'n bietjie te ontnons en stuur die gesprek voort te sit in ons kommentaar afdeling. Ondersteun ons ook gerus op Patreon as jy hou van wat ons doen. As jy nie hou van wat ons doen nie, moet jy jou lewensprioriteite heroorweeg. Al hierdie ondersteuning sal ons help om 'n kamera te koop om die grootste Afrikaanse politieke podsending ook op video te kry. Jy is welkom om ook vir ons 'n resensie te los met jou klagtes en gedagtes.